De grasie, die gemeente waar jy kan kom soos jy is, sodat God jou kan ontmoet waar jy is. Saam stap ons op jou reis van genade. Dis 'n tyd vir stil gebed. Maak net jou oë toe waar jy staan. Waar jou eie lewe aan die Here. Miskien is daar areas van jou lewe wat jy nou aan God moet wy en dan doen jy dit. Terwyl ons elkeen daar staan en verstaan dat hierdie nie 'n ligtelike gebed is nie. En ons wil die Heilige Gees vra om ons te help. Man bakkie gee ons vir u goed en dan vat ons dit weer terug en doen dinge weer op die ou manier. Help ons om na hierdie beweging van hierdie reeks te move, te beweeg. Dat dit wat nuut en vars in ons lewens is enewe fondasies, nuwe waardes. En dat ons net in hierdie wenne sal begin instap wat U vir ons voorberei het. Ons bid daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie, ek kan hier sit lekker. Baie welkom aan elkeen wat vanmôre hier is. As hier eerste keer saam met ons is, wees tuis, wees welkom. Um, ons is besig, ons is amper aan die einde van die van ons move reeks. Ons is by ons laaste groot tema en ons het in hierdie reeks geleer dat iewers in jou lewe moet jy jou hart by God bring dat hy jou kan heel maak want baie van ons besluite wat ons neem en die dinge wat ons doen word bepaal deur hoe ons grootgeword het en die seer kry wat ons in ons lewens gehad het. Ons het gepraat oor ons skedules. Party van ons is te besig en party van ons doen te min. Ons ons raak stagnant en ons stel uit. En dis tyd dat ons sal daardie skedules ook bring dat God daarin mag praat en en ons op die regte plek bring. Ons het gepraat van ons finansies en ons het gepraat daaroor dat ons is baie keer overcommitted aan ons geld of ons is baie keer synig omdat ons seer gekry het en God wil hê dat ons moet kan deel met ander en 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 sy werk aan daarmee doen. Ons het gepraat oor isolasie. Baie keer is ons so geïsoleer. Ons is tussen mense Maar ons is eensaam. Daar's onafgehandelde dinge in ons verhoudings en, en ons word uitgedaag om dinge in ons verhoudings te hanteer sodat ons van uit isolasie na connectedness kan beweeg. Verlede week het ons gepraat oor die wêreld om ons, die wêreld daar buite. Vir wie leef ons? Hoekom is ons hier? Ons is nie vir onsself nie. Dit wat ek doen is nie vir myself nie. Dit gaan nie oor myself nie. Dit gaan oor die koninkryk. Dit gaan oor mense en dat ons ons kerk se skedules weer moet aanpas om by mense uit te kom. Vanmôre praat ons oor ons laaste tema oor angstig na vrede. Daar's 'n skildery wat in 'n galery gehang het en Johan Semmington vertel ons van hierdie skildery. Dis op die 2 Mei 2012 is die skildery van Edvard Munch verkoop, The Scream. Dis 'n vreeslike ehm um, negatiewe donker skildery in my oë en ek gaan nou hy's in 100 vir 120 miljoen dollars verkoop. Nou ek, ek hoop nou nie ek trek ek Zuma op myself nou nie, maar dit is 1 biljoen 727 miljoen 814000 rand vir daai skildery. Wanneer jy na so 'n skildery kyk, dan wonder jy regtig, hoekom is dit vir soveel geld verkoop? Dis 'n skildery vol vrees, dis 'n skildery vol angs. Daar's Ek dink die son gaan onder as jy om in jou huis hang, jy weet. Kyk na die ou se gesig, sy hele gesig, sy sy hande. Dis dis vrees wat daar is. Dis sy hande vibreer letterlik van vrees. Dis 'n angskreet, dis 'n dis, dis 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 'n gil. Dis dis net negatief. En toe ek nou nalees oor die skildery, lê dit dat hierdie ou, die skilder en twee van sy vriende het, het gaan stap en ewes skielik is daar aan twee kante van hierdie deurdringende klanke wat hom aangegryp het op die pad wat hulle geloop het en dit was vrees um, klanke van vrees en histerie en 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 klanke van ontsteltenis wat hom gevang het dit was so erg dat hy nie net in die volume nie maar ook vanweë die emosionele intensiteit dit glad nie kon hanteer nie en dat hy sy ore moes toedruk om te probeer oorleef binne in dit aan die een kant waar hulle geloop het was 'n psigiatriese hospitaal gewees waar in sy eie suster was en dit moet hom obviously meer aangegryp het. En aan die ander kant verder af in die straat was 'n slagpaal met die gebult van beeste wat op pad is om geslag te word. En alles was net vir hom te veel en dit was sy inspirasie van hierdie skildery. En ek dink ons sal nou baie negatief na die skildery kyk, maar hierdie skildery beeld iets uit van wat ons baie keer in ons lewens ervaar. Bytigeer raak die lewe om ons donker en bytigeer gebeur goed om ons en ons hoor goed wat vir jou brein bytigeer voel. Ek wil nie meer daarvan hê nie. Daar was 'n tyd in ons straat, ons het so 'n groepie op WhatsApp vir ons straat en en omdat ek van die huis af baie keer werk het, ek nou maar baie keer uitgery na van die goed wat daar gebeur het. En daar was 'n tyd in my kop wat ek amper al afgevoel het, ek wou afgaan van hierdie groep al want ek wil nie elke dag hoor van misdaad en hartseer wat in ons straat gebeur nie. Angstigheid. Angstigheid is nie iets wat God wil hê ons moet beleef nie. Daar's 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 gesonde emosies wat ons kan beleef rondom hierdie goed, maar angstigheid is iets wat gebeur wanneer jou brein begin dink ek het nie meer beheer oor 'n ding nie en dat dit my moontlik kan oorweldig en dit kan ankom van baie kante af. Dit kan kom uit jou skedule, dit kom uit jou finansiële druk uit, dit kom uit verhoudings wat spanning beleef, dit kom uit kinders uit, dit kom uit geweld uit. Um die dinge wat jy waarneem om jou, dit kan gebeur as gevolg van die ekonomie waar haar dinge in die in die nuus plaasvind en gesê word en waar jy begin wonder waaroor dit gaan. Angstigheid kan plaasvind omdat jy alleen is. Angstigheid kan plaasvind omdat jy eensaam alleen beleef. Angstigheid kan wees uit 'n werksituasie. En dan baie keer dan wonder ons dan wil ons pinpoint wat is die ding wat angs veroorsaak en dan sit baie keer so baie goed wat dit aan ons doen en dan sit net hierdie onverwagte slegte nuus wat dalk die trigger is van dit lewe van angstigheid. Die waarheid is, hier's die waarheid. Dit lewe gebeur. En die lewe loop en dinge om ons gebeur en dit is belangrik om na binne te kyk in ons lewens as ons praat vir môre oor angstigheid. Dis nou nie een van hierdie ek sien almal se gesigte lyk like so ernstig net maar dit is nou nie een van hierdie lekker maklike preke waaroor ons praat nie maar ons moet daaroor praat want ons wil beweeg ons wil aanbeweeg en ons moet verstaan dat ons na ons lewens moet kyk en binne-in moet kyk en daar's sekere vrae wat jy jouself voor oggend dalk moet vra. Een vraag is wat maak my soms so intens beangs? Wat maak jou beangs? Wat maak dat jy soms voel die lewe raak baie en dinge gebeur om my en dit die lewe is dalk nie vir jou baie lekker nie. Jy moet jouself die vraag miskien vir môre dan ook vra watter invloed het angstigheid op my lewe? Watter invloed het angstigheid op my lewe? Wat doen dit aan my? Want party van ons leef al so lank in angs dat dit normaal word. Dat dit is maar die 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 manier van lewe en dat dit maar net aangaande um wat rondom jou gebeur is fyn. As jy na binne kyk, moet jy vir jou vra wat se wat is die invloed het jou angstigheid op op jou maar ook op die mense om jou? want ons leef nie net vir onsself nie en baie keer vorm ons angstigheid 'n lewenstyl, 'n lewenswyse wat wat 'n baie negatiewe invloed op jou huis het, op jou kinders het. Party ouers moduleer hulle kinders om in angs te leef. Die arme kind weet nie is dat hy moet angs hê nie, maar hy word gemoduleer deur 'n pa of deur 'n ma wat binne in alles angs raak sien en beleef en is nodig dat jy daarna sal kyk Hoe jy angs en en druk in jou lewe hanteer, want onthou, kinders werk op monkey see monkey do. As jy sekere psigosomatiese reaksies altyd het op op sekere druk situasies, gaan jou kinders dit ook hê. Watse invloede het, het op jou fisiese gesondheid? Sien ons moet oor hierdie goed in die kerk praat. Mense is bang om hieroor te preek, maar ons moet vra, watse invloed het dit op ons fisiese gesondheid? Watse invloed het jou angs op jou selfbeeld, op jou keuses, op jou vlak van energie in jou lewe? Baie mense het net nie geen energie om te lewe nie, omdat hulle in hulle denke oorweldig word deur angs wat nie 'n emosie is wat God vir ons voorberei het nie. Watse invloed het angs op jou waagmoed? op jou dryf om 'n ding aan te pak. Want as jy angstig is, gaan jy nie dinge wil aanpak nie. Jy gaan altyd voel ek kan dalk moontlik misluk en so kan ons aangaan met die lys. Want weet jy wat gebeur met angstigheid? Angstigheid vat jou van 0 na 0 in een oomblik. Angstigheid maak dat jy het totale onderpresteede word binne in een oomblik en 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 dit lei tot siektes. Um in die sielkunde kan ons vir jou boeke en boeke en boeke deel en en werklikhede deel. Binne in sielkunde hulle praat van 'n sekere persentasie en elke ou het 'n ander persentasie wat gaan koppel, maar meer as 70% van ons siektes is psychosomaties van aard. Met ander woorde, die siekte begin hier. En ons kan vir jou bid dat dit weg gaan, maar as dit nie hier gaan begin regkom en dat jy anders gaan begin kyk na hierdie dinge en anders gaan begin beleef van hierdie dinge nie, kry die vyand te hou vas in ons lewens wat hy nie moet hê nie. En angstigheid is nie vreemd in die Bybel nie, die Bybel ken dit. En in die Bybel leer ons sekere modelle hoe om dit te hanteer. Um, die psalmskrywer van psalm 55 het het intense intense angs beleef. Kyk hoe beskryf hierdie ou dit. Ons gaan nou-nou draai, ontspan, okay. Hoor wat skryf hierdie psalmskrywer. Hy sê luister na my gebed, o God. Moenie my smeekgebede ignoreer nie. Luister asseblief en antwoord my want my moeilikheid gee my nie rus nie. Hy sê ek is ontstel oor die dreiging van my vyande, oor die druk van die goddeloses. Hulle bring elendes vir my en kweek vyandskap in hulle toren. My hart pyn binne-in my. Die angs van die dood kom oor my en vrees en bewenging oorweldig my. Ek kan nie ophou bewe nie. Dis intens. Dis 'n intense moeilikheid wat hierdie ou beleef en hoe hy die lewe waarneem. Hy neem sy vyande waar. Hy neem die lewe waar en luister mooi na my woorde, skat, wat ek gebruik. Dis hoe hy die lewe waarneem wat sy angs in sy hart veroorsaak. Paulus beleef angs in 1 Korintiërs 2:3. Hy sê ek het na julle toe gekom in swakheid en angstig en vol huiwering. My boodskap van my prediking was bitter eenvoudig. Paulus het weer 'n ander tipe angs gehad. Hy hy het toegelaat dat die mense na wie hy toe gaan, die mense wat hy moes hanteer, het sy emosie vir hom veroorsaak en hy het dit toegelaat. 'n Ander welbekende deel is Jesus wat wat na die kruis toe moes gaan. Jesus wat wat vir my en jou sonde moes sterf en hy hy praat met sy disippels in Markus 14 en hy sê sit julle hier terwyl ek gaan bid. Daarna neem hy Petrus en Jakobus en Johannes saam met hom Hy vat sy naaste disipels saam met hom en toep geweldige ontsteltenis op en benoudheid hom en hy sê vir hulle hoor sy woorde ek is benoud tot sterwens toe bly hier en waak. Wat doen 'n mens met angstigheid? Wat doen 'n mens met vrees? Wat doen 'n mens wanneer hierdie goed jou wil oorweldig? Want as jy hierdie goed jou laat oorweldig word dit 'n blyplek in jou hart of in jou denke en dit word daderand 'n lewe, 'n proses van lewe. Nou ons almal ken Filippense 4 en of die meeste van ons ken Filippense 4 en dit is so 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 bekende gedeelte, maar ek wil vanmôre by Filippense 4 net jou help om stil te staan om 'n paar beginsels raak te sien sodat jy dit in jou eie lewe kan begin proses en in jou eie lewe kan begin hanteer deur die hulp en die werking van die Heilige Gees. Filippense 4:4 sê wees altyd bly omdat jy weet jy aan die Here behoort. Ek sê dit weer wees bly. Hoekom? Omdat jy weet jy aan die Here behoort. Laat almal sien hoe bedagsaam jyle lewe onthou die Here kom binne kort moet oor niks bekommerd wees nie maar bid oor alles vra alles wat jy nodig het van God terwyl jy hom ook dank vir alles wat hy doen as jy so bid sal jy God se vrede beleef hoor wat beskryf hy hierdie vrede hy sê hierdie vrede is wonderliker as wat 'n mens ooit kan dink omdat jy aan Christus behoort weer die kern Omdat jy aan Christus behoort, sal die vrede van God julle harte en julle gedagtes soos 'n veiligheidswag oppas. Ten slotte, liewe broeders en susters, bedink alles wat waar is, wat eerbaar is, wat skoon is, wat suiwer is, wat lieflik is, wat lofwaardig is, en leef volgens alles wat jy van my geleer oorgeneem gehoor en gesien het. En dan sê hy weer, dan sal die God wat vrede gee by julle wees. Kom ons praat net eers gou-gou oor daar is konstruktiewe en dekonstruktiewe bekommernis. Daar's 'n sekere bekommernis wat vir jou dalk goed kan vat en in 'n regte rigting kan vat. Daar is normale besorgdhede. Dit is nie vreemd om om oor sekere dinge soms in jou lewe besorgde te wees nie. Paulus skryf dan in 2 Korintiërs 11:28. Hy sê ek is besorgd en bekommerd oor gemeentes. Daar's tye wat ek as julle leier moet bekommerd wees oor wat in party mense se lewens aangaan of hoe party mense daardie lewe kyk of wat is hulle prioriteit in hulle lewens. Dit is goed as jy partykeer luister na jou liggaam en bekommerd is oor jou gesondheid. Dit moet iets in jou wakker maak om te sê miskien moet ek my eetgewoontes verander of miskien moet ek slaapgewoontes in my lewe regkry want as enige saak wat jou tot aksie lei kan 'n goeie bekommernis wees maar jy moenie by die bekommernis vashoak nie verstaan jy waar ek is Dit moet jou tot aksie lei as jy nou al vir 30 jaar oor 'n ding bekommerd is is jy bekommerd oor die verkeerde ding as dieselfde goed in jou denke bly en dit jou nie tot aksie lei en tot by antwoorde lei nie as jy op die verkeerde pad iewers moet hierdie bekommernis vir jou 'n wake-up call wees en sê ek gaan begin na 'n sekere ding toe gaan so dit moet vir jou 'n boodskap deurdra En hier is die boodskap wat enige bekommernis na jou toe deurdraas. Jy moet na jouself binne in kyk en jy moet na God kyk. Is jy connected met hom? Want die belangrike ding van hierdie hele saak van vanmôre se boodskap is ek en jy is van God afhanklik vir elke dag van ons lewe. Jy sien as jy nie daai deel verstaan nie, as jy nie verstaan ek is van God afhanklik nie, dan gaan jy bly probeer om hierdie ding uit te sorteer. Jy gaan self probeer om antwoorde te kry vir elke ding en jy gaan nagte wakker lê. Party van ons maak video's in die nag en ons dink hoe ons hierdie probleem gaan oplos. Party van jou video's is al in HD. Jy moet na God toe draai. Jy moet van God afhanklik wees. Besorgdheid word nie net blindelings oorwin of geëlimineer of onderdruk nie, maar dit is nodig om daarna te luister. Jy het nodig om na besorgdheid te luister. En as jy nie na besorgdheid luister nie, word dit 'n deel van jou lewe en dit is nie God se wil nie. Bekommernis kan jou wakker maak vir bedreiging. Bedreiging van dinge wat dalk in jou iewelik verkeerd loop of in jou verhoudings of in jou finansies of in jou liggaam of in watter deel van jou lewe verkeerd loop. Die doel van daardie bekommernis is om jou wakker te maak. Dis nie om jou te verlam nie. As dit jou verlam, as dit jou verlam, is dit nie van God af nie. Amen. En baie keer is 'n goeie stukkie bekommernis goed. Laat dit jou laat voorberei om sekere stappe te neem sekerre stappe te neem sodat jy 'n uitdaging kan hanteer. Dit gaan jou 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 keer om ook dinge te doen as jy bekommerd is oor besluite wat jy moet neem. Luister daarna, kyk daarna want sekere besluite kan nie tot jou voordeel dalk wees nie. So baie keer is dit nodig om wakker te wees. En as daar bekommernis kom, vra vir jouself, vra vir die Here. Sê Here, praat u dalk met my? Is dit dalk u stem wat my wakker maak om hierdie besluite heroorweeg? Daar st้ย in my lewe wat ek vandag met 'n rooi gesig moet sê ek het daai stem gehoor en nie geluister nie. Ek het besluite geneem wat lanktermyn verrekennige gevolge gevolge in my lewe gehad het. Partykeer kan mense noem dit allerhande goed, stemmetjies en en luister, partykeer is daardie bekommernis bloot die stem van die Heilige Gees wat vir jou sê hier's 'n rooi lig. Leer uit die verlesse van die verlede. Ek gaan dit weer sê, leer uit die lesse van die verlede sodat jy nie dieselfde besluite neem nie. Maar om in afhanklikheid te lewe, moet ons 'n groter bewustheid van God skep. Ek is besig met 'n boek wat ek so 'n stukkie stukkie lees sodat my oom my toelaat. En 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 hierdie ou het 'n bewustheid van God in sy gemeente geskep. Hy het vir almal gesê, ek het julle almal van vertel om 'n huwelosisie te kry, sommer 'n resepie wat ook al wat elke 60 sekondes vir jou hoep biep kan gee. En hulle hele gemeente het dit gedoen. Hy praat van 'n paar 100 mense het dit gedoen om net elke 60 sekondes net te sê biep en elke keer wanneer jy die biep hoor, moet jy aan God ding. En dit was vir my weer toe ek hierdie storie lees en hoe meer ek nou verder in die storie en lees en hoe dit mense se lewens letterlik gered en verander het, is dit mense wat meer en meer van God bewus word. Dis ons grootste uitdaging. Ons is nie van God bewus nie. Ons is bewus van die lewe om ons. Ons is bewus van van trauma, van seer, van van aansla. Daar's baie dae daar wat ek met 'n rooi gesig vir jou moet sê, aan die einde van die dag het ek vandag oor dit gedink en daai in se krisis gedink maar ek het so min gefokus op God wat die oplossing vir alles weet en is. So ons moet 'n bewustheid van God begin skep in donker tye. Ons moet leer om in donker tye nie in die kulk van die donker te in te gaan nie, maar om bewus te wees van God. Dawid het dit gedoen met sukses wanneer hy sê wanneer ek deur die daal van dood skaduwee gaan, sal ek aan u ding want u is my verlosser. Maar dis iets wat 'n mens intensioneel moet begin doen. Ons moet mekaar help om dit dalk te doen. Dalk moet ons weer iewers 'n bandjie om ons arm sit of iets aan ons oor. Was goed pennetjie, nee, okay, ons sal nou met daai in losneema. Ons moet 'n bewustheid van God kweek. Ons moet 'n bewustheid kweek van hy is by ons. Luister, ek wil dit vir môre weer vir jou sê dat daai geloof in jou hart kan kom. Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Daar's geen hoogte of diepte of engele of owerhede of magte wat ons kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is nie. Die Bybel sê so. Ek het julle al hierdie storie vertel. Dis 'n ou storie van my, maar hierdie een is is iets wat my aan die lewe hou. My vriend het in Holland gaan kuier en die Hollandse evangelis Hans Korenstra het om na die rooi lig gebied toe gevat. En toe hulle in die rooi lig gebied want dis waar Hans Korenstra werk, dis waar hy werk, dis waar hy mense vir die Here wen hy en, en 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 hy werk daar met prostituie wat wat regtig op die laagste vlak partykeer opereer. En my vriend loop saam met Hans Korenstra en hy sê vir Hans Korenstra hy sê Hans don't you sense the presence of demons want nou sien hy al hierdie prostitusie en pornografie en hy en alles is sommer oopelik daar en, en my vriend sê hy, hy hy voel vuil hy voel amper half hy moet weghardloop want hy mag nie saam met hierdie ou in hierdie gebied wees nie maar dis waar aan Skorinstra werk hy sê for don't you sense the presence of demons en aan Skorinstra antwoord hom hy sê nou hy sê hy sense the presence of god Jy sien ons moet 'n bewustheid kweek dat God altyd by ons is. En hoe doen 'n mens hierdie ding? Paulus kom en hy en hy hy sien daar's 'n manier om vrede te te hê en hierdie is die manier om vrede te hê. Jy doen dit deur met God te praat en te bly praat. Ek wil jou uitdaag om om hierdie gesprek met God net weer aan die gang te sit. Al al, al grom jy in jou hart, praat met God. Al gaan jy deur 'n moeilike tyd, jy weet nie reg wat om te bid nie. Vra die Heilige Gees. Hou net jou hart bidtend tot God, want hoe meer ons van hom bewus is, hoe meer gaan ons sy wonder kan raak sien en hoe meer gaan ons sy antwoorde in ons lewens kan beleef. Hy sê moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Weet jy wat beteken bid oor alles? Bid oor alles. Ons het ons het ons lewens in kompartemente ingedeel. Ons het gesê hieroor kan ek met God praat. Hieroor ek weet nie of ek met God. Weet wat jy kan met God oor jou donkerste gedagtes, met jou donkerste emosies. Jy mag met God, jy moet met God daaroor praat. Weet jy hoe kon kry depressie plek in ons lewens? Hoe kon kry depressie hou vas in ons lewens? Omdat ons nie oor daardie emosies met God wil praat nie, want ons voel dis onheilig. Ek het op die stadium gedink ek maak die Here se senuwees klaar met van my gebede. Toe kom ek agter ek kan hom nie klaarmaak daarmee nie. Hy hy luister, hy responde op hierdie hierdie God moet oor niks bekommerd wees nie. Vra alles wat jy nodig het. En hier weer beteken die woord vra alles wat jy nodig het, jy mag vir alles vra wat jy nodig het. Nou terwyl jy hulle God dank en hier's 'n hier's 'n kern om by angstigheid uit te beweeg want die eerste tree van depressie is jy raak selfgesentreer. Maar as jy begin dankbaar word en begin raak sien wat God vir jou gee en God vir jou doen dan begin depressie na 'n ander rigting te beweeg en jy stap na genesing. Luister gou na jou woorde skat. Luister na wat jy sê en waarmee jy besig is dat alles werk nie uit nie, niks werk uit nie. Jy begin al daai negatiewe woorde ingooi en kom ons draai dit net vir môre om. Ons is almal warm, behalwe vir die wat nie hulle baadjies aangetrek het by die huis nie. Almal het 'n dak oor hulle kop. Amen. Weet jy wat as jy vir môre enkel en alleen hier ingestap het nê kan ek jou waarborg as jy na enige een van ons lede hier toe draai en jy sê hak my net of gee my sal jy hak kry vir môre. Verstaan julle wat ek vir jou probeer sê daar's lewe om ons. Ons moet net verby onsself lank genoeg kom dat God dit vir ons kan gee en kan doen. Ons moet begin dankie sê vir die goeie. As jy net so bid, as jy net so bid, hoe? Die balans tussen alles en alles en dankie oor alles. Sê hy sal jyle God se vrede beleef. En kyk die formaat. Hy sê jy moet oor niks bekommerd wees nie, bid oor alles, vra alles en sê dankie. God weet ons leef, ons het baie dinge wat ons oor bekommerd is en hy sê ons kan oor alles praat. Hy weet ons het behoeftes, ons kan alles vra. Hy sê As jy jou gedagtes wil reghou, sê net bietjie dankie. Sê net bietjie dankie. Vrede is 'n afwesigheid van bekommernis. Maar vrede is die teenwoordigheid van iets en hierdie is belangrik om te verstaan want baie mense sê ok ek gaan myself dwing ek gaan nie bekommerd wees nie nee vrede is nie net die afwesigheid van bekommernis nie dis die teenwoordigheid van iets en hierdie vrede van God wat jou verstand te bowe kan gaan sal oor jou harte en jou gedagtes sê hy wag hou dis soos om 'n om 'n waar veiligheidswag daar te hê Hy sê dit sal wag hou vrede is die teenwoordigheid van God self. God kom en hy raak in jou lewe betrokke want ek het 'n bewustheid van hom. En ons probleem is dat ons vergeet dat hy woon binne in ons. Amen. Ek is sy tempel. Hy sê weet jy dan nie dat jou liggaam is 'n tempel van die Gees van God en dat die Gees van God in jou woon en ek is sy tempel. So ek moet net meer bewus word dat die God wat die onmoontlike kan doen, die God wat die onmoontlike sal doen, is die een wat binne in my is. Nou as hy praat van hy sal waghou oor jou denke, dis 'n militêre terme wat hier in die Grieks gebruik word. Dit praat letterlik van 'n weermag wat wag staan. Dit sê jy's ondeurdringbaar eintlik. So eintlik moet ons begin reg glo sodat ons in vrede kan beweeg. Christenvrede is nie om negatiewe denke te onderdruk nie. Jy sien ons mis dit. Ons ons probeer goed onderdruk. Ons probeer dinge ignore. Christen, uh, vrede is nie om dit te onderdruk nie. Dit is die gees van God wat binne in jou lewe, wat jou denke begin op God plaas en jou help om te fokus op die een wat die antwoord het. Ek het jou so tyd terug met 'n persoon gepraat wat wat deur 'n intense intense kanker gega. en ek het die persoon dopgehou in hierdie proses en in hierdie journey by die persoon my gesien het en ek kon nie ek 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 could not get my mind around it want ek vra my altyd hoe sal ek reageer as ek deur deur Gemo moet gaan en ek het langs ouens al gesit wat deur daai daai siekte na die tyd en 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 goed gaan het dit is verskriklik en op die oom het ek nou my trots in my sak steek en ek vra vra ek sê Hoe doen jy dit? Hoe kry jy dit reg? Hoe voel jy beskerm? Hoe weet jy alles gaan oké okay wees en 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 hier's die antwoord wat sy vir my sê. Sy sê, sê ek weet nie of alles gaan oké okay wees nie, maar ek weet in wie se hande ek is. Sal vrede. Dit klink so simpelisties, maar dit is wat ons vanmôre preek. Dit is jou vrede. Die vrede is ek weet ek is in God se hande en as ek deur die dal van doodskaarie weer gaan, is hy by my. Jy sien ons dink ons kan vrede hê as ons die waarborg het dat alles gaan uitwerk. Ek kan van môre vir jou met met vrymoedigheid preek en dit klink verskriklik negatief vandag. Alles in die lewe werk nie altyd uit soos ons dit wil hê nie. En al wat ons gaan deurdra is die werklikheid dat ons leef in 'n gebroke wêreld. Satan gaan rond en hy steel, maar God is by my en al kom hy aansla, hoe is die Here by my en hy sal my beskerm en deurdra. Amen. So ek vra vir môre vir jouself vir jou, vir jou die vraag hoe hoe cultivate en ek sit dit nou maar in aanhalingstekens hoe hoe, hoe skep ek hoe hoe, hoe vertroetel ek hoe sorg ek dat hierdie vrede begin groei in my lewe nommer 1 is ek word bewus dat God by my is. Ek moet 'n skuif maak. Ek moet my denke begin begin bestuur want baie van ons word so deur ons denke net meganies gedryf. Ons ons hart klop net wat in ons denke inkom. As dit is van God of dit is normaal en ons bly leef net in hierdie prentjies wat ons in ons denke skep. Dis hoekom Paulus in Romeine 12 ons sê ons moet ons denke vernuwe. Luister wat skryf Paulus in hierdie gedeelte. Hy sê ten slotte, liewe broeders en susters, Bedink, bedink alles wat waar is, eerbaar, skoon, suiwer, lieflik en lofwaardig is. En leef volgens alles wat jy van my geleer, oorgeneem, gehoor en gesien het. Paulus praat hier oor wanneer hy sê, hy sê jy moet alles bedink wat waar, eerbaar, skoon, suiwer, lieflik, lofwaardig is en leef volgens dit wat jy van my gehoor, geleer, oorgeneem en gesien het. Hier's die ding. Hy sê vir ons ons moet praat in leef en dink oor wat ons van God weet. Jy sien, baie keer as ons prentjie van God verkeer Party van ons dink dat God help jou tot op 'n punt en as dinge nog donkerder word, dan is God uit die boetjie uit. Jy weet, of ons dink dat God is besig om my te straf. As dit jou persepsie is dat God besig is om jou te straf, as jy deur 'n taai tyd gaan, het jy 'n wanpersepsie van God. Dis nie sy hart nie. Hy bedink, weet wat bedink hy? Hy sê my gedagtes vir jou is gedagtes van voorspoed nie van tees. Dis wat God die heeltyd aan jou dink. Sy gedagtes oor jou is 'n gedagte van voorspoed, nie van teëspoed nie. Paulus sê eintlik vir ons dink aan die God prentjie. Dink aan aan die groot God prentjie. Dink aan die groter God prentjie, die een wat vir jou vandag sê, ek gaan jou nie begewen nie. Die een wat vandag vir jou sê, wie wat in jou donkerste tyd sit jou hand in my hand. Ek gaan jou dra. Iemand vir jou sê my krag word in jou swakheid volbring. Kry 'n bietjie daai prentjie aan die gang. Dis asof Paulus in hierdie gedeelte sê daar's 'n God en en hy wil saam met jou leef. Hy sê rig jou denke. Hy sê met ander woorde jy moet doelbewus. Doelbewus moet jy jou denke elke dag op hom sit. Miskien moet ons ons van die tiny mol of sulke holosies kry. Ek het jou so passe besigheidsopportunity gesien. Miskien moet ons iets kry om ons te remind. God is lief vir my. God is by my. God stap saam met my. Amen. Ek het al agtergekom as ek met 'n negatiewe gedagte 'n partykeer na mense toe gaan, dan is dit asof hulle hom net vat en vir jou verder inklee. Partykeer wil ek net sê ek kry swaar. Ek het eintlik jou nodig om net vir my te sê die Here is by jou. Kry jou fokus reg. Maak jouself bewus van wat jy behoort te glo, want ek kan nie sê maak jouself bewus van wat jy glo nie, dis gevaarlik. Hierse werklikheid Ons kan hierdie ding baie religieus aanpak, maar 'n move na vrede gaan uiteindelik oor 'n move van my waardes. Dis nie net ek neem 'n emosionele besluit of iemand bid vandag en sit sy hand op my skouer en nou gaan alles oukei okay wees nie. Ek gaan moet anders begin dink oor die lewe en ek gaan my waardes oor die lewe moet begin verander. Daar's sekere dinge wat ek anders in my lewe moet na kyk. As geld jou elke nag laat wakker word, moet jy verstaan geld is dalk jou god. Okay, is nie 'n plek vir amen gewees daai losom maar. As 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 daar dinge is wat jou almekaar oorweldig is, daar dinge wat jy moet anders na begin kyk, wie is dan jou bron? Verstaan nie wat ek nou probeer oordra nie. Bytetyd keer moet ons ons waardes oor dinge verander. Bytetyd keer moet ons ons waardes oor oor vriendskappe verander. Bytetyd keer moet ons ons waardes oor oor finansies of oor ons skedules verander. My skedules oorweldig my op die oomblik. Maar dis nie gebaseer op feite nie, dis gebaseer op wat in my denke en my hart aangaan. En ek moet my value en dis die grootste uitdaging in 53 jaar in my lewe. Ek moet my value oor skedules verander praat met 'n vriend van my hierdie week en ek sê vir hom jy gee my gas want hy doen hy gee my almekaar gas en hy sê vir my het jy nou al gerus het jy nou al weggegaan het jy dit gedoen ek sê ek vir hom kom jy verstaan nie vir 53 jaar glo ek 'n mens moet werk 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 skielik moet ek nou dink aan rus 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 T ou as hy kom bel sy foon af dan trap ek hom uit dan sê ek vir hom hoekom is jou foon af wat van jou gemeente dan sê hy Hulle kan 'n uur, twee ure sonder my klaarkom. Dit was my tyd met myself gewees. Dan hoor ek, dan ry hy fiets. Dan hoor ek hy's weer vir 'n naweek weg. Nou wonder ek, hoe kry hy dit reg? Jy weet, en dan ek sê vir hom, hoe kry jy dit reg? Hy sê dis vir my 'n lifestyle. Gisteroggend kry hy kom. Hier dra fuy langs die pad oortone. Hy's op 'n anderstasie. Die lewe gaan net lekker vol. En ek dink ek moet gaan werk. Verstaan jy wat ek probeer sê is ek dis vir my 'n radikale kopskuif en nie's van julle wat vanmôre getchallenge word met 'n kopskuif, jy word getchallenge om anders oor die lewe te dink want anders gaan jy nie vrede beleef nie. Hierdie is nie 'n fairy tale storie nie. Dis kyk na binne, lees wat binne aan gaan en kyk hoe jy oor goed dink en kry God se denke daaro. En dan gaan geduldig deur goed gebeur. Dan gaan geduldig deur goed gebeur wat jou jou vrede wil steel en en dan moet jy besluit hoe gaan jy daarop respond? Gaan jy God vertrou of gaan jy toelaat dat hierdie ding dit vir jou donker maak? 4:9 sê Filippense, hy sê en die God van wat vrede gee sal by jou wees. In die verandering van jou waardes, in die evaluering van jou waardes sal die God van vrede by jou wees. gaan by mekaar sit. Ons moet weer ons liefde op die regte plekke kry. 'n Move na vrede is eintlik 'n move van liefdes. Die kerkvader Augustinus het gesê dat as ons angstigheid kom van die feit dat ons goeie dinge in ons lewens het en dit die ultimate dinge geword. Ek weet nie of julle verstaan wat ek nou sê nie. As my angstigheid is oor ek 'n hart en 'n passie en en 'n lewe in die bediening wil lê, dan het dit my ultimate geword en nie God nie. Is jy met my? As jou angstigheid en jou goed uit finansies kom het dit jou ultimate geword, want God is altyd groter as dit wat ons beleef. As jy permanent wakker lê oor jou familie, het jou familie groter as God geword. So ons weet, moet weer ons liefde op die regte plekke kry. Ons moet weer ons volgorde van van dinge oor ons werk, oor ons verhoudinge, oor oor ons liggame, oor alles. Ons moet hierdie dinge weer uit die middelpunt uithaal en God die middelpunt van alles maak van liefde is dis waar God die fokuspunt word. Dis net bringing God where he ought to be. You can have it all, Lord. Every part of me. Ons hierdie is ons is is ons sang gewees vir die reeks en dis hoe kom ons om elke week gesing het en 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 nog volgende week heel waarskynlik gaan sing is, is dis dis die fokuspunt van hierdie reeks is om net weer God die sentrum van alles te maak. Luister wat skryf Dawid in Psalm 27 vers 1. En ek gaan net drie tekse van hom aan aan van hulle aanhaal. Hy sê: "Die Here is my lig en my redder. Vir wie sal ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sal ek vrees?" Psalm 46 en sommer so verskeidenheid van die tekste bymekaar sit. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie al gee die aarde pad al skuif die berge tot in die diepte van die see al drys en skuim die waters van die see al skud die berge deur sy omstuyigheid hy sê God is my toevlug en as daai sela beteken nie die snaarheid gebreek nie dit sal sou wees is afgehandel God is my toevlug Luister wat skryf die profeet Jesaja in Jesaja 26 vers 3. Hy sê en die wat op die op hom vertrou, gee aan hulle vrede, hy gee aan hulle vrede en voorspoed, Here, want hulle het hulle vertroue op U gestel. Die Here gee vrede. Luister wat sê Jesus in Johannes 14 vers 27. Hy sê peace I leave with you my peace I give you. I do not give it as a world gives. It. I do not let and do not let your hearts be troubled and do not be afraid. God sê ek gee vrede. Moenie laat jou hart ontsteld word nie. God sê Jesus kom en hy sê weet jy wat ek vaar op na die hemel. Ek sit aan die regterhand van die Vader. Ek het die vyand oorwin. Ek het mag en gesag oor die werke van die vyand wat ek kan hele gee. Daarom gee ek vanmôre aan jou vrede. ons memoriseer vers hierdie week en jy kan hom op jou foon gaan aflaai by ons webwerf ons sal nou-nou vir julle dit gee sê moet oor niks besorg wees nie maar maak alles in julle in julle begeertes gebed en smeking met danksegging aan God bekend so begin net met dit begin net vandag met hierdie oefening van ek gaan met God begin praat Ek gaan alles aan hom bekend maak. Ek gaan dankbaar wees in die proses wat ek met hom praat oor alles wat ek wil hê en alles wat ek bevrees is oor. Gaan ek my fokus op hom plaas en ek gaan vir hom dankie sê. Ons het klaar vanmôre reën om dankie te sê, hierdie eerste reën wat val. Dit is net 'n amazing genade nie. Verstaan nie. Daar's altyd iets om oor dankbaar te wees. Hy sê en dan sal hy die skeiheidsregter en die veilige bewaarder van jou denke begin word. So kom ons begin move. Ons move na fokus op hom. Ons move na fokus op wie hy is. En ons move om dit raak te sien wat ons moet verander want daar's goed wat ons moet verander. Amen. Ek wil jou 'n paar oomblikke gee. Ek wil hê jy moet jou oë net sluit vir 'n paar oomblikke. Om net introspeksie te doen en miskien daai vraag wat ek aan die begin gevra het vir jouself te antwoord. Wat maak my op die oomblik beangs? Om te kyk waar God binne in dit pas. Om te kyk of of God die ere plek daar het, is hy die middelpunt daarvan of is dit jou eie saak, jou eie storie, jou eie oplossing? Kom ons doen dit vir 'n paar Ons beloof altyd ons doen hier snaakse goed in ons gemeente en ons gaan nou dis nou net dalk vir jou vreem, maar ek wil vra dat jy net die hand op iemand agter jou of langs jou of voor jou sal sit. Ek wil net by elkeen die bewustheid van iemand skep. So ek wil hê nie niemand moet alleen wees nie. Maak seker daar word 'n hand op iemand gelê iewers. Herek bid vir elkeen van ons dat hierdie bewustheid van ons om mekaar en naby mekaar nie enkelis wat ver van mense afsit wat nou voel hulle is dalk alleen bid ek dat hulle ook intens van u hy, heilige gees nou bewus sal wees dat u ons sal help om hierdie vrede wat ons nou beleef te beleef 'n bewustheid dat u by ons is bewustheid dat jy ons nie een oomblik alleen los nie en dat jy saam met ons deur alles wat in ons lewens tans gebeur sal stap en sal help. vir hulle wat 'n besorgdheid oor hulle liggame het, bid ek nou vir 'n vrede vir 'n genesende krag. vir hulle wat besorg is oor verhoudings dat jy sal bystaan, vir hulle wat wat swaar kry finansieel dat jy vir hulle sal voorsien. Maar vir môre daai seker weet dat die Here is by my en hy gaan my deurdra. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.